Die eksamen was vir my eers baie stresvol geweest en ek het deur 'n moeilike tyd gegaan. Ek het in eksamentyd my ouma aan die dood afgestaan en die man wat vir my groot gemaak het ook aan die dood afgestaan. Dat was vir my 'n baie moeilike tyd geweest, maar ek het hulle woorde onthou dat ek hard moet leer en dat hulle net die beste vir my wil hê. So dit is wat vir my moed gegee het om aan te hou en voor te bou. Oggend wat ek hier by die skool kom, joh, my hart het in my hol gesit, om so te sê. Jo, maar het was epic geweest, het was like eer geweest wat ek by die skool kom en ek al my vriende sien, almal like so nervous, hartseer, die mense worry. Jo, ek het self geworry, het was 'n groot bekommernis, maar toe wat ek my uitslag kry, toe kan ek net dankie sê vir die Here vir dit wat hy aan my gedoen het en vir my ouers wat hulle vir my gegee het en met hulle support wat hulle vir my gegee het. Ek kan net vir hulle baie dankie sê. Want die uitslag, joh, die is like regtig epic. Ek kan baie dankie sê vir die ouers en vir die onderwysers en vir almal wat my support het. Maar joh, die excitement flow over, but joh, ek weet nie om te gaan nie, maar ja, is al wat ek wil sê. Joh, my mos, ek het nog niks geëet vanoggend nie. Ek het net een stuk lekker geëet. Want my nou dat die boog gewees, ek het al vir die hele afgelope week het ek rondgedraai in my kooi en ek het geweet hoe om dit te hanteer, wat om te doen. Ek was op en af, ek het buite gesit op die stoep, dat die wind my kan waai, maar ek het geweet hy nerves is vir 'n doel daar gewees en hy emosies was blydskap emosies, gelukkige emosies. En ek is so trots op ons matriekklas van Pasek Hoërskool dat almal geslaag wat hier is en ek is so trots op en ja.